Waarom sou 'n mens jouself bemoei daarmee om die Bybel te lees? Die antwoord is eenvoudig. In Johannes 14 vers 6 leer Jesus Christus aangaande homself. Hy sê: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie." Nou, ons leef vandag in die 21ste eeu. Jesus Christus het as mens op aarde geleef meer as 2000 jaar terug, nê. So hoe gaan ons deel kry aan die weg, die waarheid en die lewe, nê, tot ewige gemeenskap met die Vader? Dit is nou 'n groot vraag. Christus is in die hemel as mens en die antwoord is hy het sy woorde vir ons laat neerskryf, nê. Die Bybel is die neergeskrewe Christus. Hy het dit vir ons op skrif laat stel. Hy het deur sy Heilige Gees die Bybelskrywers geïnspireer dat ons as kerk deur die eeue kan weet wie hy is en wat hy van ons verwag.